Goeiemôre mede-hengelaars. Ons sit hier by Riverview Lodge. Oh, baie mooi plek. Die eienaar is Whitey Landman en Stella. Baie gasvry, baie lekker, maklike hengel van die oewer af. Kom ek sê vir hulle, so maklik. Die trap hier onder. Jy hoef nie eers jou knie te gaan om 'n vis vas te hou nie. Jy sien die kruidel bo en jy kry die mooiste foto's. Ek het hulle 'n paar foto's aangeheg. En dan is daar ook 'n paar videoklips. Ek hoop julle ouens geniet dit. En dan net so 'n bietjie later, dan sal julle sien aan die einde van die DVD het ek ook nog 'n paar foto's wat ek bysit. Ek het in die week gou-gou 'n draai gemaak by Ohana Cabins net buitekant Kiel. Daar het ek 'n 5 ure sessie gedoen. En hierso het ek 'n 12 ure sessie gedoen. Ons het basies Saterdagoggend van 8 uur die oggend tot 8 uur die aand gehengel. Mooi visse gekry. Karpe is gesond, hulle beklei lekker hard. Geniet dit ouwens, as daar enige positieve aanmerkings is, asseblief, sit dit op. As daar goed is, as jy dink ons kan beter doen, sê vir ons dat ons die ding kan beter doen. Dit gaan vir my uit en uit, net om te deel wat lekker was en wat gewerk het hier. Ek het op so tussen 80 en 100 meter al my karpe gekry, en die beste kombinatie was maar die solid bags, maar dan het ek op my hoekase gesit, een tiger nut en een geel mielie, of op die ander een het ek twee synthetiese mielies gesit, een geel en een wit mielie, en dis maar wat vir my gewerk het. En dan in die solid bags het ek maar op die ene heeltyd gehengel op een cell, smart liquid, en die ander een het ek gehengel smart liquid fruit van Mainline. Was die ouwens, geniet het, mooi dag, is baie lekker hierso. Kom maak een draai, kom kyk, die plek is wel bekend vir een baie goeie rede. Was hy, tot ziens. Dit is hier oggend wat begin te voel. Get in. Well done, my mate. Kom hier, hart te zijn. Ik denk dat het lijkt dat we net kort een beetje zeer te krijgen. Weet jy wat ek nog nie van groot gevang het wat ek baie graag wil vang? Een geelvis en een graskar. Kies ek wel graag een groot graskar vang. Ek het die pra in Maartland die eerste een gevang. En dis oor die drie. Mooi vis. Man. Kijk net op die groen net. Bring maar die Terry Kimmer net om. En jy gaan niks met die ding afval nie, asjeblief, die backlet al so nie.
Het hy nou stroom opgeswem hierdie vis? Hy gaan vir die boom hoor. Ja. Ek proef hy lekker gewigie in hom. Dit is maar net een kwaad rivierkas, maar hy voel lekker. Daar is hy. Mooi, ja. Ek sien die ding, hoor. Ek sien hy even in die rivier, hy is nie lui. Dit kan nog groter laat lyk.
Ek het vergeet om te sê, die karpe het ek so tussen 80 en 120 gevang, maar die bawers het ek allemaal hier op 30 meter gevang, want ek het lever en krilboilies saamgebring en gemaak, en dit het die vorige spot absolute bawerspot gemaakt, so ek kan nie glo dat die bawers nog in hierdie koue so actief is nie, maar ja, ek het 2 gekry, my meisje het 1 gekry. Alsy, mooi dag, tot ziens.